Een van die belangrikste waardes in die lewe is respek. Hoe ons met God, ander mense en onsself omgaan. In 'n wêreld waar trots, selfsug en konflik dikwels respek verdring, herinner die Bybel ons dat ware respek begin by liefde en nederigheid. 1 Petrus 2 vers 17 sê: "Betoon eer aan almal, hê die broeders lief, vrees God, eer die koning." Dit beteken dat respek nie net 'n opsie is nie. Dit is 'n opdrag en 'n manier van leef. Respek vir God beteken gehoorsaamheid en eerbied vir sy woord. Respek vir ander beteken om almal met waardigheid te behandel. Selfs al verskil ons van hulle, selfs al is dit ons vyand. Jesus het gesê in Matteus 7 vers 12: "Alles wat julle wil hê dat mense aan julle moet doen, doen dit ook aan hulle." Dit is die kern van respek, om ander te behandel soos ons self behandel wil word. Ons het op skool geleer, dit is die goue reël van die lewe. Wanneer ons 'n kultuur van respek uitleef, bring dit vrede, eenheid en 'n sterker refleksie van Christus se liefde in die wêreld. Mag ons daagliks kies om met respek te leef in ons woorde, dade en gesindheid.